reën bring ongelukkig ook groot vloede. Soos ons weer hierdie jaar ervaar het, hierdie laagwaterbrug oor die Matlabas rivier wat vir die soveelste keer byna verspoel het en skade op ander plekke, oral vloedskade het ons van gehoor. Vloedskade ook in gesaides waar die gesaides in by baie plekke eintlik heeltemal amper verdrink het. In hierdie jaar is dit weer so. Hierdie jaar het ons ook weer ervaar hoe baie skade water kan bring. Maar terselfdertyd, wanneer die Here die reën bring, is dit 'n wonderlike en 'n groot seën. Psalm 65 praat van die wonderlike seën wat met God se reën gepaard gaan. Psalm 65, die 7de vers, dit is nou in die beruiming van die Psalm, staan daar die stroom van God, die stroom wat van die Here afkom. En daardie stroom het neergestraal uit 'n volle hemelsluis. Dit is die seën wat God se reën vir ons bring. En dit bevochtig hierdie aarde. Later in die Psalms lees ons van die druppels wat die halm verkook het. En dan sluit die psalmdigter af met die woorde, U kroon die jaar met ryke vrugte. Wie kan U seën belet? Die wolke wa trek deur die ligte en sy spore drup van vet.